In die tyd behoort jy te weet wat 5 to die mag 3 beteken. Dit beteken maal 5 drie keer met homself. Ons nom 5 die grondtal. En 3 die eksponent. Die grondtal sê vir ons wat om te maal. En die eksponent sê vir ons hoeveel keer om te maal. En alles saam word die mag genoem. Dis hoekom ons dit lees as 5 tot die mag 3. As jy die mag as 5 x 5 x 5 skryf, het ons die uitgebreide vorm. Kom ons oefen. Hier moet ons 10 tot die mag 6 uitbrei. Die grondtaal is 10. En die eksponent is 6. Ons moet dus 10 ses keer met homself maal. In die volgende voorbeeld moet ons 7 tot die mag 5 uitbrei. Die grondtaal is 7 en die eksponent is 5. So ons moet 7 vyf keer met homself maal. In die volgende voorbeeld moet ons x tot die mag 4 uitbrei. Die grondtaal is x wat enige getal kan wees en die eksponent is 4. So ons moet x 4 keer met homself maal. Stop gerus die les as jy langer hierna wil kyk. In die volgende voorbeeld moet ons a tot die mag 7 uitbrei. Die grondtaal is a wat weer enige getal kan wees en die eksponent is 7. So ons moet a 7 keer met homself maal. In die volgende voorbeeld moet ons -2 ^ 5 uitbrei. Die grondtal hier is alles binne die hakies. En die eksponent is 5. So ons moet -2 5 keer met homself maal. Let wel, dit is altyd 'n goeie idee om negatiewe getalle binne hakies te skryf. In die volgende voorbeeld moet ons 3x al tot die ^4 uitbrei. Die grondtaal is 3x wat net kort vir 3 x x is. En die eksponent is 4. Dit beteken ons moet 3x 4 keer met homself maal. Stop en maak seker jy het mooi gevolg. Jy kan dit ook hierdie proses andersom kan doen. Met ander woorde, waar ons die uitgebreide vorm in eksponensiële vorm moet skryf. Die grondtaal is die getal wat met homself gemaal word. En die eksponent is die aantal keer wat dit gemaal word. Stop en probeer die volgende een eers op jou eie. Hier word 8 vier keer met homself gemaal. So die grondtal is 8 en die eksponent is 4. Het jy ook so gekry? Hier is die volgende voorbeeld, maar stop en probeer dit eers weer op jou eie. Hier word x 6 keer met homself gemaal. So die eksponensiële vorm is x to die mag 6. Stem jy saam? En die volgende voorbeeld het ons negatiewe getalle. Hier word -9 drie keer met homself gemaal. So dit is -9 ^ 3. Hier is dit baie belangrik dat -9 binne hakies geskryf word. Stop gerus die les as jy langer hierna wil kyk. Ons moet ook magte kan bereken. Kom ons kyk hoe ons dit gaan doen. Om dit te doen, braai ons eers die magte uit. Ons is nou reg om dit te bereken. 2 x 2 is 4. 4 x 2 is 8. 8 ^ 2 is 16. En 16 x 2 is 32. So die waarde van 2 ^ 5 is 32. Let wel, jy kan ook magte op 'n sakrekenaar bereken. Op die Casio waarvan ons hou om te gebruik, is die sleutels soos volg. Stop die les en kyk of jy ook 32 op jou sakrekenaar kry. Stop die les en probeer hierdie een eers op jou eie. Hier is die sleutels vir 'n Casio sakrekenaar. Die waarde is 4096. Het jy ook so gekry? Hier is nog een, maar probeer dit eers weer op jou eie. Hier is die sakrekenaarsleutels. Die antwoord is 512. Stop en maak seker jy stem saam. En die volgende voorbeeld het ons 'n negatiewe grondtaal. Let wel, Op die sakrekenaar moet jy hier ook hakkies gebruik. Dit gee 'n antwoord van 81. Stop en probeer hierdie een eers op jou eie. Hier is die sakrekenaar sleutels wat jy moet gebruik. Die antwoord is -243. Het jy ook so gekry? Let wel, beide magtes se grondtalle hier is negatief. In die eerste mag word die negatiewe grondtal tot 'n ewe eksponent verhef. As dit die geval is, is die antwoord altyd positief. En in die tweede mag word die negatiewe grondtal tot 'n onewe eksponent verhef. As dit die geval is, is die antwoord altyd negatief. In die volgende voorbeeld het ons 'n negatiewe grondtal wat tot 'n ewe eksponent verhef word. En omdat die eksponent ewe is, gaan die antwoord positief wees. In die volgende voorbeeld het ons 'n negatiewe grondtal verhef tot 'n onewe eksponent. En omdat die eksponent onewe is, gaan die antwoord negatief wees. Stop en maak seker jy het mooi gevolg. Ons het sepas so bereken dat -3 ^ 4 gelyk aan 81 is. Die hakies sê vir ons dat beide die minus en die 3 tot die mag 4 verhef moet word. Kom ons doen nou dieselfde, maar sonder die hakies. Omdat daar geen hakies is nie, word net die 3 ^ 4 verhef. Dit beteken die minus vooraan bly in die antwoord. En 3 to die mag 4 is 81, so die finale antwoord is -81. In die volgende voorbeeld moet ons -1 alst to die mag 5 bereken. Omdat daar hakies is, is die minus ook deel van die grondtaal. En omdat die eksponent onewe is, is die antwoord -1. Jy het gehoor ten dit tyd al goed te weet dat 1 tot enige mag weer net 1 is. In die volgende voorbeeld moet ons -1 al tot die mag 12 bereken. Die grondtal is weer -1 want dit is in hakies gegee. Maar hierdie keer is die eksponent ewe, so die antwoord is positief 1. Volgende het ons -1 sonder hakies tot die mag 20. En omdat daar geen hakies is nie, word net die 1 tot die mag 20 verhef. Dit beteken die minus vooraan bly in die antwoord. En 1 tot die mag 20 is net weer 1. Stop gerus die les as jy meer tyd nodig het hier. Hier is die heelgetal 5 is dit 'n mag. Met ander woorde, het dit 'n eksponent. Ja, alle heelgetalle het 'n onsigbare eksponent 1. Dit beteken dat 5 to the mag 1 gelyk aan 5 is. En dat 3 to the mag 1 3 is. En dat -7 to the mag 1 -7 is. Om iewaar te sê, x to die mag 1 waar x enige getal is, is weer gelyk aan x. Dit beteken dat enige getal to die mag 1 is maar net weer gelyk aan homself. Stop en maak seker jy stem saam met my. Hier het ons 'n mag met 0 in die eksponent. Stop en gebruik jou sakrekenaar om die waarde hiervan te bepaal. Dit is gelyk aan 1. Was jy verras? Stop nou en gebruik 'n sakrekenaar om die waarde van 12 to the mag 0 te bepaal. Dit is weer gelyk aan 1. Bereken nou -5 alster die mag 0 en onthou die hakies. Dit is weer gelyk aan 1. In die algemeen kan ons sê dat enige getal tot die mag 0 gelyk aan 1 is. Met ander woorde, x tot die mag 0 waar x enige getal is, is gelyk aan 1. In a + b alst tot die mag 0 is ook 1. In 6x alst tot die mag 0 is ook gelyk aan 1. Ek hoop jy kry die idee. Let wel, in hierdie voorbeelde is die hele hakkie die grondtaal van die mag. Stop en maak seker jy onthou hierdie baie belangrike feit. Ons het so gesien dat 3 tot die mag 0 1 is en die rede is omdat enige getal tot die mag 0 1 is. Dit beteken dat -3 alstry die mag 0 ook 1 is. In hierdie voorbeeld is -3 die grondtaal. Met ander woorde, die hele hakie is die grondtaal. Kom ons kyk nou wat gebeur as -3 nie binne hakies is nie. In hierdie geval is net 3 die grondtaal. Met ander woorde, die minus is nie deel daarvan nie. 3 ^ 0 is 1, maar is ons klaar? Nee, die minus vooraan moet ook in die antwoord geskryf word. Maak seker jy sien duidelik die verskil tussen voorbeelde 2 en 3. Vroeger het ons gesien dat 6x al tot die mag 0 1 is. Hier is die hele hakkie die grondtal. Kom ons kyk nou wat gebeur as ons die hakkies weglaat. Hierdie keer het die 0 eksponent slegs betrekking op die x. Met ander woorde, net x is hier die grondtal. En x tot die mag 0 is 1. Maar is ons klaar? Nee, die 6 vooraan moet in die antwoord bly. Let wel, dit is eintlik 6 maal 1. So die finale antwoord is 6. Stop gerus die les as jy meer tyd nodig het hier. Kom ons eindig met 'n paar gemengde voorbeelde. 3 to die mag 3 is 27. 3 kwadraat is 9. 3 to die mag 1 is net 3. En 3 to die mag 0 is gelyk aan 1. Dan tel alles op om die finale antwoord te kry. Stop en maak seker jy stem saam met my. Hier is die volgende voorbeeld, maar probeer dit eers op jou eie. Minus -2 ^ 4 is gelyk aan 16. Dit is positief want die eksponent is ewe. -1 ^ 101 is gelyk aan -1 want die eksponent is onewe. Skryf die antwoord tussen hakies want dit is negatief. En 2/3 ^ 0 is net gelyk aan 1 want enige getal ^ 0 is 1. Jy behoort al goed te weet dat 'n plus met 'n minus langs dit in hakies is maar net 'n minus. Die finale antwoord is dus 14. Stop en maak seker jy kry ook so. Hier is die volgende voorbeeld, maar probeer dit eers weer op jou eie. Ek wou piek onthou dat ons altyd eers binne die hakies werk. Die tweede term is net 1, want enigiets tot die mag 0 is 1. 5 kwadraat is 25. En 25 - 1 is 24. Het jy ook so gekry? Kom ons eindig met hierdie voorbeeld, maar probeer dit eers weer op jou eie. Die eerste nul eksponent het net betrekking op die x. Met ander woorde, x is die grondtaal en x tot die mag 0 is 1. Ons moet ook met die 7 vooraan maal. Ek gebruik sommer 'n punt hier om dit mee aan te dui. Die tweede term is gelyk aan 1, want die hele 7x is die grondtaal. Kan maare 7 met 1 om net weer 7 te kry. En dan tel ons 7 en 1 bymekaar om die finale antwoord te kry. Dit voltooi dan die les. Sterkte met jou toets.